Hartelijke goeiemiddag, welkom hier van Hoërskool Menlo Park voor jullie eerste spanwedstrijd Hoërskool Menlo Park in de bezoekers daar uit die Laanveld Hoërskool Nelspruit. Tot dusver niet een wonderlijke dag voor die bezoekers, nie al hulle wedstrijden in die onderdomsgroepe allemaal verloor, maar hier is een kans voor jullie span Hoërskool Nelspruit om hulle natuurlijk hy verloren aansien te herwin. Hulle sal vandag definitief een man mis, Bonganim Tenjani, die is as skoolspeler wat ongelukkige besering opgedoen wat nie speel in hierdie wedstrijd nie. En baie van hulle sterspelers, ek praat van sterspelers, manne wat verlede jaar in die jaar van tevore Grand Como gespeel het, wat eerder op die plaasvervangerbank geplaas is as die span wat op die veld sal draf. Maar, samen met my Alwin Hollenbach, ons het na een wonderlijke krachtmeting. Kan die eerste span, die enigste span wees van Nelspruit wat vandaag gaan wen? Ja, sal moet kyk, Johnny, ek weet nie, ek sal ding Menlo Park gaan om deurtrek. Dit is een thuisveld voordeel. Maar ons kyk daar Keenan Wessels wat die nummer 10 trui gaan dra. Hy gaan die leier moet wees. En ek moet vir jou sê, groot seuns is so Jacob Brits, Tewald Pienaar. En hy groot seun Gerard Viljoen gaan definitief deurslaggewend wees in hierdie wedstrijd. Johnny, wat sal jy sê voordat ons gaan ons nekke hier uitsteek? Ek het klaar my nek uitgesteek donderdag, nou jy? Ja, ons kyk net gaan die plaasvervangers. Ons kyk daar so is Tian Kutsie wat dan Nelspruit op die bank gaan wees. En ook so Jan Rico Vermeulen om uit te kyk. En die kant van Menlo Park, AJ Jacobs, Nolan Pienaar en dan ook die vierwater warm Roan van der Walt. Kyk die spelers wat gewag word om hulle beat so te sê te maak. Hierdie veld van Menlo Park en hier kom die manne uitgedraf. Ja, word van vooraf gelei met Enko van der Merwe, die kaptein van hierdie span wat sy span op die veld. Hy die man met die nummer 6 op die rug. Hulle het die versekerbeker op een hoë noot begin, het verlede naweek afgereken met die span van EG Jansen, dis hierdie span. Kijk, dit is een goeie wen geweest van Nelspruit. Bietjie gesikkel die begin van hulle vorige seizoen, Johnny. Maar ek moet sê, dit gaan nie oor hoe jy begin het, is hoe jy eindig. En ja, hier kom die manne van Hoërskool Menlo Park. Die gesigte, hulle lyk lus vir rugby. Die kaptein wat daar uitdraf, Dewald Pienaar, roep sy manne by mekaar. En kijk, ons is reg vir groot rugby. Die tafel is gedek vir champagne rugby. Die wolkies wat bietjie laag hang, maar nie te min. Ons is reg vir hierdie groote. Nou, lekker om te sien die glimlagte op die gezichte van die Hoërskool Menlo Park. Hulle gaan hierdie wedstrijd, wil hulle geniet, hulle sal het ook geniet. So ons sien uit na 'n wonderlike dag. So rugby wat hier gespeeld sal word. Die laaste wedstrijd van die dag. En kan die Hoërskool Nelspruit hierdie ene deurtrek om vir die eerste keer die span te wees wat vandag hier wen. Want soos ek genoem het, al hulle spanne tot dusver wat vandag verloor het. Ja, hierdie wedstrijd, meneer Baartman. Ja, nee, sy is LP Baartman op sy hemd, maar hy is MC Baartman op papier. Ja, nee, kyk, as die skeidsregter is reg vir die titaniese strijd. Het is ook vroeger gesels, hy sê, hierdie gaan een hardklubwedstrijd wees. Dit gaan rof wees. Manne gaan moet uitspook om hierdie ene te vat. En Dewald sê ek is reg. Wedstryd wat begin? Ja, interessant. Bernard van der Linde wat spel begin die skrimskakel. Wonderlik Nelspruit al wat reg het gemaak. Werk by die bene. Kyk, tackle wit weg. Speel die voordeel. Andre van der Merwe is die skrimskakel van Nelspruit. Hou hier kort. Stef, is die Schrieder wat daar die fase opgestel het. Kort aangeet daar na die binnencenter, Tian Du Plessis, ook die onderkaptein van hierdie span van Nelspruit. Speel nog voordeel. Besit Jason Cornelius, as ook voordeel vir die span van Nelspruit. Opties aan beide kant die skrimskakel wat self besluit om te gaan naai bal wat vorentoe aangeslaan is. Maar hulle kom terug vir die strafskop. Ja, geen voordeel hier. Andre van der Merwe wat vinnig die bal wil speel. Maar dit wys jou, kyk 'n bietjie na die verdedigingslyn van Menlo Park, Johnny. Hulle skiet op en dis baie druk wat hulle plaas op Nelspruit. Kyk nie daar, as ons kyk hoe hulle van die lyn afkom. Maar goed gedoen daar so. Dit is voordeel en die kaptein Pienaar. Wat daar omkant gaan het. Ja, dit is waar jy wil speel. In die gebied van jou opponente. Hoërskool Nelspruit, die man wat gaan ingooi, Jason Cornelius. Nelspruit wat ook baie diep staan. Gaan ons daar die grote tolcenter Tian
Du Plessis die bal sien opvat. Oh, uitstekend geraak deur Devin Nell. Bly swart, step, step, step. Omgekeerde besit, kan jy glo die bloute uit van der Linde wat self besluit om te skop. Ja, en is lekker hoog, baie ligte wat gegee word. Word agterna gesit deur die heel agter Enrique Steffen. Tackle 14. Daar besit gaan nou hier as voordeel ook aan van Nelspruit reg en wat daar gemaak word. Ondersteuning wat nou moet vinnig bykom vir Nelspruit presies wat gebeur en dan nog steeds 'n skrimskakel. Van de Merwe, maar dan miskies hy terwyl besluit. Nie genoegsame voordeel nie, kom terug vir nog 'n strafskop. John, as jy mooi kyk, elke keer wanneer Van de Merwe self gaan om hy losgemaal, want dan het hy voordeel, so hy gebruik hy voordeel baie goed. Maar as ons ook kyk, ons sien die nommers van die trui is omgeruil. Dis Franco Conradi wat in die nummer 14 trui speel. En ek moet sê, die manne sit baie druk op hulle, maar Nelspruit wat baie goed doen om in die gebied van excuse, om in Menlo Park te bly. Slag met nog 'n ingooi Luan de Pre wat gerank het vir daai bal. Kyk, kom maar. Goeie teendryf deur Menlo Park, maar is nog steeds Nelspruit besit. Try to middle play on. Maar wat daar se hand op die bal probeer kry is Gerard van der Byl met die nommer 5 op die rug hier vir Menlo Park. Maak sake en maak balbesit moeilik. Hy kry dit reg omgekeerde besit. Ingooi in die vaste skrim behoort aan die tuisspan. Kyk, ek sien Menlo Park baie gelukkig oor daai besluit. Daar werk daar aan die losgemaal deur die voorspelers, die vaste 5 wat die trant van hierdie wedstryd gaan bepaal. As jy kyk daar so die bal wat nie gebruik was, sodoende die bal wat aan die kant van Menlo Park gaan ingegooi word in hierdie skram. Skeiterag gesê gebruik hom. Crouch. Ons kyk die skram wat gevoer gaan word. Die skramskakel, ook die onderkaptein Bernard van der Linde aan Menlo Park se kant. Crouch. Jan Wessels die loskakel wat speler met vaart, het baie vaart en ook sy stappe wat hy besit, so ons sien wat hy kan bring vandag. Use dit bals uit. Sterk skrim deur Menlo Park opgetel na agter. Nou tackle. Tackle. Word hier vasgehou, so hy kan voortgespeel het, sê die skeidsregter. Voorspeler wat nou kom handjie bysit, maar balbesit wat moeilik gemaak word deur Nelspruit en 'n strafskop vir Menlo Park. Nou daar is die eerste strafskop vir Menlo Park. Shit, 4 minute verstreek in die wedstryd. En ja, ons kan sien aan Nelspruit wat nog net een afgestaan het en Menlo Park wat twee strafskoppe in hierdie wedstryd afgestaan het. Ja nee, dit is Menlo Park wat daar in die gebied speel van Nelspruit. Hulle geleentheid om aan te val. Solank jy net sê Marlo Spruit nie, dan het ons 'n probleem. Ja, dis ver hier vanaf. Julle bal. Daar's 'n plek om gooi in. Goed agter gerank, daar word al weggebreek deur hierdie bonkige nommer 6 potgieter. Weer omgekeerde besit. Kyk net daai aangee. O, oh, dan o, oh, en na. Wel hy het geval. Hy het gegly. So hy kan nie die strafskop kry daar nie. Hy het gegly, al was dit 'n bietjie hoog gewees. Niks van die speler kon doen wat verdedig het nie. Nee, jy moet 10 vir my val. Spek die skeisregter sê daar nie. Ons kyk daarso. Gegly en oh, dit is hoog, maar niks wat die skramskakel onder kaptein Bernard van Linde daan kon doen nie. 5 uit, 5 uit. Al beweging wat in die gang gesit word. Menlo Park wat hard werk en hulle is goed daarmee. Ons kan sien ook die onder 16 wedstryd wat hulle dit goed toegepas het. Hy's reg gedoen die voorspelers is regtig baie goed afgerig op alle vlakke wat ons gesien vandag. Hulle beweeg kan. Nou moet dit gebruik van der Linde. Spelletjie wat grond toe gaan. Einde van der Linde wat hom gaan uithaal. Wessels kry sy buitesenter weer aangee wat verlore gaan. Nou omgekeerde besit dit kan gevaarlik wees hier vir 'n Nelspruit. Nee. As hulle daai bal reg kan gebruik. Nou word daar weggebreek deur Van der Merwe uit hierdie kantlyn af. Word daar riem neergeles, koppie vorentoe, dit kan werk vir hulle. Agste man wat hier agterkom red is Divan Venter. Venter so jakkels draai wat hy maak, nog steeds Venter uit 'n man aan die buitekant. Hy is groot en sterk, hardop ook lekker reguit. Hier is gesingery in op die paviljoen. Johnny, dink jy dit sal enigiets doen aan Menlo Park se gees? Dit behoort te doen. Skeisregter sê speel voort, niks daarmee fout nie. Nou moet daai man wegrol hier van Nelspruit. Hy het nie weggerol nie. Hy moet vinniger wegrol. Ja, sy strafskop. Deur MC Baardman wat sê strafskop hier nie weggerol nie. Nommer 3. Ja, hy se geleentheid om paal aan te lê. Hy is 'n ver skoppie, Johnny, ek nog nie. As hy is ver, is nog nie so ver nie, maar dit is die verste definitief van die dag.
Die wind is so half in sy seile, so ek dink dit is ook die keuse om Paul te gaan. Geen punt is so ver op die telbord nie. Hy sal hierdie telling wil oopmaak. Sê geweer. Skoppe. Yes, it's happy. Nee, Paul het. So onder kaptein Bernard van der Linde. Aan Lepale toe. So laaste asemhalingkie. Dref om goed. Dref om baie goed. Ja, net rechts voorbij. Die afstand was daar geweest, Johnny. Net die akkuraatheid wat bietjie skibreek lei. Jy was fine, was nummer 3. Hy wys, hy kan definitief aan Lepale toe. Bietjie wind in sy blaaie wat hom help. Koue geitjie wat nou hier deurkom. Melspruit wat glad nie daarvan gaan hou nie. Hulle weet net van 40 grade. Nie hierdie 20-23 nie. Diep afgeskop daarvan uit die kortlijn af. As Van der Linde om weer kry. Van der Linde, nog steeds Van der Linde. Hardop soos Keynes oor die veld. Dan laak hy van die bal ontsla. Henrik Steffen, dis die heel achter wat so bietjie hoog ingaan daar. 13 weg, 13 weg. Dankie. Ja, Van der Linde achter toe sê die skeidsregter. Nog steeds Van der Linde. Hy is lekker woelig hierdie skrumskakel. Van die balbesit is wat hulle soek, die voorspelers wat kom aankie by sit. Het lyk soos Jaco Brits daar wat nog een fase opstel. Stel die bal weer mooi beskikbaar. Nog een fase. Die van Venter wat al julle paar meter wil vorder. Hy is so'n bietjie hoog. Die bal word gebruik voor, Johnny. Is het once white? Gaan grond toe. Bal wat achteruit kom. Hier in die achterlijn af. Loskakel hier naar die binnencenter toe. Dit is Oosthuizen. Oosthuizen wat al grond toe geboender word. Stel die bal toch beskikbaar. Groot blinde kant om mee te werk. Van der Linde wat hier moet besluit, hy besluit. So gaan hy klein kankie benut. Oh, Jaco Brits. Dat is Jaco Brits daar. Kijk, tackle, los! Bly. Van der Linde gebruik weer hy steelkant. Combineer baie mooi met Dewel Pienaar, die kaptein van hierdie span. Dis die doelijn wat aan die achtergrond wink vir die thuisspan. Hy mag hy dit doen nie, dit gaan een strafskop wees. Kan eindelijk een geel kaart ook wees. Ja, dis in die rooi zone. Nummer 1. En as ons sien na so. Loskop stit, Bram de Villiers, wat ongelukkige straf is daar, kan nie die bal speel nie sien, en die besluitneming gaan baie belangrik wees, nog steeds 0-0, gaan hulle vinnige tikskopie neem. Ja, laat een groot pak voorspelers, kijk nie hoe groot is die manne. Bal wat gekanaliseer word, nou moet hy werk met die bene, dis die doelijn daar, wie gaan oordek, daar is die manne wat die oorkant is, dis punte, hier is punte, en is die thuisspan wat eerste bloed reik. Kijk die nommer op die rug kry daar. Hy sê daar sy harkie vir sy liefie. Soos hulle gesê het, box box. Annie Beer. Ons net gaan kyk wie daar. Drie gedruk het. Lyk vir my daar na die kaptein. Ja, sy nommer 2 is die kaptein. Dewel Pienaar wat daar oorduik vir sy 3 en hy het jy gesien die harkie wat hy daar vir sy box gewys het, Johnny. Ja, maar baie goed gedoen, Alwin. Jy kan na die man op in die reis spreek woordelik ook om Bers toegooi, dat hy voorspelers van hy werk lekker hard met die benen, maar die aandag nou hier by Bernard van der Linde. Lief om goed, het lyk goed. Nee, weer mis. Dit is een bietjie akkuraat uitwerk toe nie. Tref die bal mooi, skoon. Maar ja nee, dit is 5 punte in die guns van Menlo Park en Nelspruit wat baie ongelukkig sal wees. Hulle het geleenthede gehad, maar sal in die regte gebied moet speel in hierdie eerste helft. Tian Du Plessis, hy gaan spel begin hier vir Nelspruit. Veilig onder daar die hoë bal van die afskop af. Maak seker die basisse dinge word van meet af reg gedoen. Van vroeg in die wedstrijd, 5 punte 10 oor 0. So 11 minute verstreke bijna in hierdie eerste helfte. Met Nels of Menlo Park liever met die bal in die hand. Hulle gebruik om die staanbal besit af aan Nelspruit. Ja, hier is een geleentheid van Nelspruit om grootskram te kry. Want dit is waarvoor hulle geken word. Die bal voor hard vat en dan... Buiten van, kyk hier na die gebiedsvoordeel, Menlo Park wat oorheers met 61.5% en ook die balbesit wat in hulle guns is met 66% en die telling wat slechts 5-0 in hulle guns is. Johnny, wat denk jy is te danke daarvan?
al gepraat van altijd van die kansen wat hulle benut as hulle in die gebied kom van hulle teenstanders. En Nel Spruit wat hier eenvoudig, maar ek dink ook, hulle het vroeger daarover gepraat. Die wind speel definitief 'n rol. Ja, in die park wat nog meer moet gebruik. Hulle het wel twee skoppepale toe verbrou, Johnny. Dus kyk, hier is een speler wat hier afgedraal word, net een nommer kry. Dit is die buitencenter van Nel Spruit. Joshua Maas wat hier afgedraal word. Ek kyk wie is in sy plek. Crouch. Ons kakel is geskuif na buitencenter, dis my like John. Ja. Sit. Speel die voordeel. En nou Nel Spruit op die aanval. Townsend, hy skop hier vorentoe, word agterna gesit deur die rechterveld van Eik, maar is die kantlyn wat gaan wen, maar dis waar hy wil speel in die gebied van die teenstanders. Ja, is 'n goeie skoppie, maar daar is voordeel aan die kant van Nel Spruit. Angle. Een mooie rolskoppie daar so, Johnny. Ja. Dit is Timmy Townsend, hy is die loskakel van Nel Spruit se eerste span. En hy gaan al die pad terugkom vir 'n strafskop. Ja nee, die man wat aanlê palle toe, loskakel. Timmy Townsend, ek is familie van die Townsend van Ierland. Nou hier die loskakel. Kan nie sy naam kry het Townsend? Nie lekker sy naam onthou nie, maar ja. Nee, seker nou nie familie nie, dis Afrikaans, Engels, Nel Spruit. Timmy Townsend. Jy weet nooit. Ja nee, kyk, jy weet nooit. Maar hier is die eerste geleentheid vir hulle om punte op die telbord te sit. Wind wat van voor af kom, hy sal hierdie een goed moet tref. Hy sal hom goed moet tref, jy is 100% reg. Kyk ook, hy vla in die agtergrond wat wys vir jou. Precies waarvan jy praat. Skop in hierdie sterk wind in. Hy tref hom goed, maar as die wind wat 'n rol gaan speel, definitief 'n rol gaan speel hier. Nou Menlo Park op die aanval, die skrumskakel van der Linde. Hy wel ver veld afskop. Ja, kyk die wabel aan die bal. Daar is fantastische skop, maar ja, ons het gesê, die wind wat van vooraf kom, ongelukkig Townsend wat die bal te hoog skop, en die wind wat hom net terugdruk, was regheid, maar nie die bene gehad. Kyk my nommers wit. Kyk ons daar na die skoolliere van Hoërskool Menlo Park. Nou, ons vandag baie dinge aan die gebeur, in die wêreld en elders. Ons verstaan hoe kom daar nie baie mense is vandag nie, as natuurlik die koninklike troue. Die rugby is baie beter, lekker op winde hier by Menlo Park. Sal aan die aanval geloods word, hy is 'n bietjie reg op, word daar reg op gehou deur Diwan Venter, Marcel Mombers onder andere. Gebruik nie die bal, die balbesit wat afgestaan word, ingooi in die vaste skrum aan die tuisspan. Moenie jou heupe draai, jy het jou heupe gedraai in die vorige skrum, bly reg in vorentoe. Soos ook dan die statistieke kyk daar so, die omkeer balbesit wat Menlo Park met 2 afstaan het en Nel Spruit slegs 1. Dit kan ook baie deurslaggewend wees hier in die laaste doodsnikke van die wedstrijd. Kyk in jou angle ook vir my. Couch! Kyk, Menlo Park wat dalk die wind net meer moet gebruik, Johnny. Sit! Stem 100% mee saam. Jack Maguire met die nummer 21 op die rug van Nel Spruit. Hy het vroeger daarover gepraat met die aandag eers hier by Keenan Wessel. Skop daar die bal voor en toe. Fantastische skop. Uitstekend. Ja, my woorde is nog nie koud nie, Johnny. Fantastische skop daar so aan die kant van Menlo Park. Ons sien na Wessels wat daar draf Keenan Wessels uitstekende skoppie en ook gras gevind. Wat is die nommer? Nommer? Wat het nie daar baie goed uitgevoer. Ingooi aan Nel Spruit, wen hier die lijn staan, maar dan aangee voorbij allemaal en niemand. Ja, strafskop. Gevaarlike duikslag. Nou kan hulle 'n bietjie verligting kry om weg te kom hier uit hulle gebied uit. Ja nee, dit is die strafskop van Nel Spruit. Ja, Menlo Park wat van Nel Spruit baie geleenthede gee om uit hulle gebied uit te kom, Johnny. Hulle moet meer die druk op hulle hou. Nie baie veld gewen daar nie, die ook die hoek van die skop wat nie baie maklik was nie, as ons kyk daar die hoogvat uitgevoer is daar, so weer die skramskakel van der Linde. Cornelius, sy ingooie werd dusver, een aspek wat werk vir Nel Spruit. Wat die
draaiendje bijgezet door Einste Cornelius. Nelspreid wil gebruik maak van die rolmalbeweging. Nou die achterlijn. Opskietverdediging wat fantastisch is van Mel, van Menlo Park. Oh, maar is van die kant af. Ja, wees jou Johnny, kijk nie naar die verdediging van Menlo Park, wat so goed van die lijn afkom en het plaas baie druk op die achterlijn van Nelspreid. Weer nie een goeie hoek om te skop nie, maar net seker maak hy bal gaan uit. So doen 10 meter gewen. Hy bal uit hier byna op die middellijn. As waar vir die strafskop daar was, hier van die kant af ingekom. So byna hy bal wat afgeneem word, maar is toch Nelspreid wat hem onder beheer kry. Devin Nel wat het gedoen het. Skopie voor en toe deur Townsend. Sit hem al achter die rug van Enrique Steffen. Ach, heel achter. Goeie skop. Wat rol en rol. Wat een skopie. Hij is 100% recht. Dis waar je wil wees. Och, Townsend. Hij stekende skopie. So goed uitgevoerd. Steen die wind. Maar mooi laag gehou. En die bal wat net aanhou rol op die prachtveld. Kijk, hij stekend uitgevoerd. En hij vindt gras. En dit is wat hij heel achter glad niet moet doen. Nie, maar die bal uit die lucht uitvat. Nou is al een beetje druk op Menlo Park se eerste span. Sal hierdie bal definitief moet wen. Nou, Pienaar sal sy springers eenvoudig moet vind. Hy is ook die kaptein van hierdie span, besef die verantwoordelikheid. Hy bal nie te waffers ingegooi nie. Kan enige kant toe gaan, maar hy behoort hier aan Nelspreid. Weer om daar uit Boender, wat sê die assistentskeisrechter, hy is daar. Teen die kantlijn gaan uitkom vir Nelspreid se Pienaar, wat hom in die hande kry. Nog steeds Pienaar, voor een hele paar meter. Dankie. Wissels, nou in die achterlijn af, heel achter. Aan die andere kant natuurlijk, Grobbelaar. Van binnenkant, oh! Van Eyck. Anton van Eyck. Duikhoor, dis die eerste punt van Nelspreid. Uitstekend gedoen daarsel. Deur, as dit, ja, dis Anton van Eyck. Prachtloopie. Die voorspelers, kyk daar die hakker, Jason Cornelius, wat die boelwater werk gaan doen. En ja, is die achterspelers wat 7-4. Soos Swijs de Bruin altijd gesê het, die voorspelers skuif die klavier en die achterspelers speel die dinkie. Prachtige werk daar door die achterste drie. Ja nee, kyk, die wind wat waai. Soos Hamilton Wessels gesê het, dis 'n noordweste wind wat van die syde afkom. Dus hy is wind, hy weet nie wat hy het goed gedoen in sy adrikskunde op skool nie, so hy weet nie wat is suidwes of noord nie. Soos die noordweste wind wat in die syde uitkom. Ek kan dit sien in sy snor, maar ja, nie te min ons gaan haar na Stelskopper. Los skakel, Timmy Townsend. Hy wil seker maak, ja, hierheen deur die pale. Gaan hy terugkom, die wijnkie wat, nee, ongelukkig nie, telling, wat nog steeds 5 elk is. Ek denk, jy gaan vir 'n oomblik een liedjie sing, dis die wijnkie wat waai, en die sonnetjie was kyk, maar die moeite werd om weer na hierdie 3 te kyk. Dat is een prachtige uitgee daar so, nou, van Eyck. Daar die spel wat weer begin word, diep ingeskop daar so. Tackle weg. Stel een goeie fase op Nelspreid, net buiten hulle kwartgebied. Kan hij nou direct uitskop nie? Kan die gezichten worden al verdedigd door Menlo Park. Belangrijk voor Nelspreid om uit hulle gebied uit te komen. Precies wat hier gebeur, maar kan zijn wat gaan wen. Baie goeie skop door Townsend. Die man besit een goeie skopskoen. En ek moet sê, hy speel teen die wind, Johnny. Maar hy skop asof hy wind van in sy seil het. Maar ja, toe die helfte gaan baie deurslaggewend wees, as hy die wind van agter het. En het is hier so die kaptein, die wil Pienaar wat die bal sal ingooi. En seker maak, hulle kry die bal voor en dryf beweging in die gang sit. Hulle is goed daarmee. Hy gooi achter. Oh, fantastisch gedoen. Baie goed gedoen as Van der Linde om uitkry na sy achterlijn toe. Wessels wat ook baie goed doen. Marcel Mombers, waarvan jy praat.
Lekker met dringendheid word daar gehardloop. Dis Nsuku Baloyi. Nsuku Baloyi. Net by die kwart gebied waar hy plat getrek word. Doen toch goed om naar die bal baie mooi beskikbaar te stel. Van der Linde doen goeie werk. Uitstekende werk. Dis nou Jaco Brits daarie. Nog een fase wat hij opstel as Van der Linde om weer skoon maak. Mooi loopie. Mooi regheid word daar gemaakt. Die reagste man. Die van Venter. Venter. Net voor die doelen waar hij plat getrek word. Van der Linde, hy soek weer een vinnige bal uit opties aan beide kanten. Dan is het weer Jaco Brits. Jaco Brits! Jaco Brits, wat hy keier achter die paal. Uitstekende loopie dier hy groot seun. Fantastisch gedoen. Hy skit hulle af asof het een oefenwedstrijd is. Fantastisch gedoen, groot seun. Ja, jy kan sien, hy het dit al telke male in die vorige wedstrijden gedoen. Hulle gebruik hom goed, Johnny. Jaco Brits, wat een groot seun is op hierdie skolevlak. Ja, en het een hele paar keer ook die bal hanteerd ter oploop van hy drie toe, so dat sê vir jou sy werkverrichting, sy fiksheidsvlakke is baie goed. Ja nee, Bernard van Linde wat nie so goeie skoprekord het. Offside-lijn, hoe lyk dit? Ja, daar is enigie wat oor is, hy het sy telbord oopgemaak, nog twee punte bygevoeg. Kijk daar, goeie werk daar so die achterman, die van Venter. Harde werk gedoen en dan so nonchalant wat die groot sien Jaco Brits. Hy het harde werk gedoen hier so. Oordijk vir sy drie. Nel spreid sy Townsend wat weer spel begin. Oh, so bijna kril om onder beheer van die helfskop af. Dit was een baie goeie inskop, Johnny. Binne gevang deur swart, toe gaan hy uit soos witbal. Ja, skeidsregter wat mooi praat. Mooi verduidelik, hoekom Menlo Park die bal kan ingooi. Stewel Pienaar. Oh, baie goed gerank. Sy eie ou, was sy eie ou. Tian de Klerk. Die bal besit wat Van der Linde weer eens kry. Hierdie man het die oog gevang, hoe dit is vir hierdie losskakel. Tien en Wessels. Die bal is ijskoud as hy afkom. Spel die voordeel vir die nok. Voordeel sê die skeidsregter, daar is een aanslag. Nieuwe voordeel, daar is een man ook. Nee, die voordeel vir die offside. Van die onkantkant al gekom het, een breekslag hier. Net word hy grond toegebring, hy gaan terugkom vir die strafskop. Offside, last man's feet. Geen voordeel nie. Onkant spel daar deur, Nelspruit. Ja, hierdie gaan nou beslisneming tyd wees. Johnny, is het ver, is het bietjie te ver? Kom ons kyk wat hulle gaan besluit. Ek dink hy kan het maak, hy gaan lijnskop. Terug. Ja, seker maak, hy skop uit hier so. Weer een van hulle sogenoemde lijn, die mols in Engels die losmaal vorm. Nu wil Pienaar wat moet seker maak hier so. Pienaar. Beindruk met sy inge. Wow, en dan ongelukkig is het net die aangee wat verloren gaan. Groot fout, die van Venter wat glad die bal verwacht het nie. Weet ek moet sê, Johnny, ek dink jylle gebruik hulle geleentede nie. As jy kyk, hulle is baie goed met die rolmaal bewegings. Hulle is groot, hulle is sterk. En hulle, soos jy gesê, die spreekwoordelike kombers wat oor hulle gooi word. En weet hulle probeer snaaks hulle nie kies nou. Maar is die dingetjes wat de africhter van hou, vir die beweging sê om die hoeken van die lijn staan. Ja, my klein jakkeltjes waarvan jy praat. Wat gaan hulle doen gelaard op nie een goeie aangeneem, maar baie mooi in die lijn ingekom daar. Tackle, moet hem hou, maar is Keenan Wessels wat daar die verdediging uitvoer. Townsend wat uiteindelijk grond toegebring word. Ja, los. Oh, hanteerfoute, hanteerfoute. Ja, maar Johnny, as jy kyk na hierdie hanteerfoute, dit is te danke aan die lijnspoed wat Menlo Park uitvoer. En as jy kyk, die hanteerfoute, drie in die guns van Menlo Park en twee van Nelspruit. En ek moet sê, die verdedigingslijne wat baie goed opkom. Jy kan sien, is ingeoefen week na week. Goed, ons uit my so, asjeblief. Groot trouwe, wat ook al klaar voorbij is. Wie? Weet julle, sê, is ek Engelse paarkie. Crouch. Weet nie, raar, weet wat is nie. Bind. Set. Maar die te min, ons is hier so by Menlo Park. En, is hulle wat die bal invoer in die skram.
Wessels. Besluit neem ons tijd voor hierdie loskakel. Oh, dan vat hy die gap en nog steeds Wessels. Nou die besluit is neem ons baie belangrijk. Nsuku. Oh, in die lucht wat hy self duik. Loswaard. Nsuku Baloi, maar die bal nog steeds hier van Menlo Park. Slaan die gitaar op hierdie stadion. Is die sonnetjie lekker deurbreek. Is het Van der Linde wat weer probeer skoonmaak. Dat is baie man over. Oh, dat is onderskip dier. Niels Spruit op die rechte tijd vir hulle. Blij. Advantage offside. Voordeel van Niels Spruit. Hulle gaan met terugkom vir hy strafskop. Maar wat een geleentje van Menlo Park. Hulle gaan hulle self skop as hulle weer hierna gaan kyk. Dit is so, so jammer. Uitstekende werk dier Wessels. Maar waar was die ondersteunende spel? As jy kyk hoe hy dier die lijn breek. Soos een warm mes dier botter glij daar dier. Maar niemand op sy skouer nie. So doen dit die lang aangee wat skibreek lei. Veerlijn. Cornelius doen ook goed met die ingooi in die lijn staande. Nelspre wat besluit om te hardloop. Nee, toch daar die skoppie voor en toe. Geen werkie achter vir Enrique Steffen wat daar die bal laat wip en gaan direct uitwees. Dit is een groot oordeelsfout daar. Dit is een groot fout, Johnny. Hulle kom nie uit die gebied uit nie. En Menlo Park wat rarig hierdie nou sal moet gebruik. Dus kyk, dit is een groot skop. Dit is een groot seen. Ja, en de plezier in die loskakel daar zo. Timmy Tel zit dat om net te kan is sê, vriend, ek is die loskakel, geef mij die bal. Ek oefen dit weeklik. Ja, ek dink die plezier wat kom kan sê, ek is die onderkaptein. Dit is ook waar. So wie luister hier nou na? Die generaal of die onderkaptein? Aandag hier by Menlo Park, hulle vorder lekker, hulle is daar in die kwartgebied nou van Nel Spruit. Spelers wat lekker hard werk, het hulle lekker beweeglike achterlijn, een groot achterlijn hierdie. Okay, fine, man is deur die middel, as niks daarmee fout nie. Nou die achterlijn, Kienenaai lang aangee, hier is manne oor, en Nsuku aan die buitenkant. Oh, hy moes hem net raak gesien, Steffen. Goeie verdediging ook daar om die arms, laat hem die toekom van haar die bal ontslaat te raak, eens Van der Linde om weer uitgee. Geleentede, Johnny, die geleentede is daar. Ja, Jakob Brits, hy het daar drie vroeger gedruk, hy word grond toe geboender. Wat sê die skeidsrechter, strafskop van Niels Spruit. Nee, ek sê dit nou weer en weer. Die geleenthede is daar vir Menlo Park. Maar ongelukkig, die aangee wat so ver is. Weet, jy kan nie, jy moet nie die bal ter hand hou. Want die geleenthede gaan kom. Jy moet net die bal besit behou. Ja, ook en die kaptein wat sy speler te rustig hou. Skop jy uit, Johnny. Ons kyk van. Oh, hy krim toch uit. Is daarom uit. Jy weet self wat afrug, raak nie rustig in een situasie soos daarie. Lyk amper asof hy ietsie so nou en dan wil oordoen, die span van Menlo Park. Ja, jy moet net geduldig wees, Johnny, die geleenthede gaan kom. En as jy ook sien, jy is in die rooi gebied, so die verdedigingsspan sal probeer uitskiet en foute gaan kom. 6 minuten. Och, baie mooi gerank. Dadelik is fijn. 100%. Use it, use it. Kevin Niel wat gerank het gedaan, die bal. Achterlijn af nou, so aangee wat so hang daar in die lig, die achtste man en die Forie. Strafskop weer van Niels Spruit, hy moet wegrol, is die kaptein wat daar gestraf word. Ja, soos dit weer, hy strafskop was 12. So, sê 12 en wegrol, maar 12 kan nie eens loop nie. Hinke Pinka weg, ek dink hy het een hou gekry had in die been, soos hy sê die houtbeen. Ek dink soos een lammie. Ze spreekt behoorlijk een houtbeen, Johnny. Ja, maar ze geen bal naar jou. Ja, jy op klaarskool altijd een houtbeen gekryk. Wat jy nie voor in die bal is. Ja, nee, kyk, het is Niels Spruit wat nie baie. As ons net daar na Niels Spruit kyk wat die lijnstaan gaan geniet. Ja, as Roan Oosthuizen wat daar aandag kry, hy is die binnencenter. Dit is net die statistieke, kyk, gebiedsvoordeel wat Menlo Park met 70% geniet en die bal besit met 62. Dit is ook om die telling ook so wees. Op die aanval nou Niels Spruit in die middel van die veld. Goeie aanval, toe is die vinnige bal besit wat hulle nou kry. Dit is die heel achter Grobbelaar. Nou gee jy het na Anton van Eyck. Los nou, jy het hom gemis. Jy het hom gemis, sê die scheidsrechter. Speel die voordeel, jy oefening, sommer 8. Voordeel, loskakel, Townsend. Sy hierdie voordeel moet gebruik, Johnny? Dat sal hy moet gebruik. Goeie positie waarin hulle is nou om hier voordeel te gebruik. Man, waar haal die bal op tel? Jack Maguire. Tik vannig, ja! Sy eerste Maguire, oh, dan val hy oor sy eie voete, dis jammer. Was die man 10 meter weg? Nee. Speel weer. Ja, uitstekende werk. So, die 10 meter gesien.
ongelukkig val oor sy eie voete daar. Denko. Nou besluit jy maar. Gaan ons palen of skop ons uit? Ja, gaan lijn. Didi. 7 punte nodig. Ons werk harde nie terug volgens my asseblief. Hoekie is jou nog? Van die lijn staan. Ja, nog net een elk wat hulle verloor het en Nelspruit wat 8 van hulle balle gevat het en Menlo Park slegs 6. Cornelius. Oh, prachtige gooi daar. Steken gegooi. Oh. Nou, die voorspelers wat werk, hulle werk met hom. Lyk nie soos omgekeerde besit daar hier. Los, los. Ai ai ai, Nelspruit wat hulle self verkies al skop. Bly, bly. Kom hier weg, hier in die kant het Alvast in Soko, skop hier voor en toe wat hy self achterna sit. Oh, uitstekend gedoen, gaan hulle vinnig ingooi. Dink daar aan vir 'n oomblik. Wind waai so op die mikrofoon, hè. Dis noordweste wind wat van die syde afkom, soos Hamilton Wessels gesê het. Groot wind wat gewaai het, nou. Soekers daar uit Nelspruit. Dan die tuisspan se kinders in die park. Okay, use it now. Gebruik daai bal, sê die skeidsregter. Maguire wat hom uitgrawe. Agterlyn beweging. Oh, wat 'n fantastiese lagwerk. Wow. Contracts fine. Omgekeerde besit, dit kan gevaarlik wees. Ai ai ai. Dis jammer. Daai bal kon hy kon moeilikheid gemaak het. Wie die verdediging uitgevoer? Gaan nou kyk. Is dit Marcel Mombers? Kom ons kyk daar. Dit ons gaan nou die nommer kry. Of so boer vat. Lekker nommer kry. Maar is 'n groot seën. Crouch. Ek hoor hy doen judo in sy aftyd. Set. Hier skram aan beide kante. Oh, dit is nie 'n goeie aangee daar nie. Swak. Gert loop sir met daar, ons gaan regmaak daar agter. Ja, is nou die geleentheid Menlo Park en van daai sogenaamde rolmal bewegings in die gang te kry. Groot seuns hierdie. Ach, windskeef. Ai, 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 nou die foute wat beginne inkryp aan beide kante, dit was nie te waffers gewees nie. Ja, trap baie los nou, Johnny. Hands. Nummer 8. Bietjie minder as 'n minuut wat oorbly, paar sekondes. Strafskop vir Nelspruit. Townsend. Jaag die bal terug. In die gebied van Menlo Park. Daar sekondes wat oorbly in hierdie eerste helfte. Menlo Park het al reeds 11 strafskoppe afgestaan het teenoor Nelspruit se 4 dissipline. Hulle sal hard daaraan moet werk. Bal wat aangeslaan oorgeklap word liewer nou in die agterlyn af. Groblaar wat ek hom aansluit by die agterlyn skoppie. En die kantlyn wat gaan wen. Ja, as jy baie tyd in hierdie eerste helfte oor nie. Maar ja, is dit Nelspruit wat in die regte areas wil speel. Hulle gaan hierdie wind in die tweede helfte geniet wat in hulle seile gaan wees. Dis ook die sirene wat lui in die agtergrond. En dit is ook die kaptein. Die wil Pienaar moet seker maak vir hierdie lijn staan. Ach, skeef. Hier gaan die kant van Nelspruit wat hy uitkom. Kan hy takke los? Hier gaan die wind nou los as Nelspruit op die aanval gaan. Dan zend in die achterlijn op die nul. En die Fourie ook. Baie goeie hantering daar in die middelveld. Lola laat die bal probeer kry Menlo Park, nou moet hy die bal los, hy is van sy voete af. Weer baie mooi regheid gemaak. Maguire wat hom uitgrawe, Townsend kry daar vir Bram de Villiers in besit. Nog steeds de Villiers, oh, hy is ook lekker sterk en groot hierdie man. Skare wat daarvan hou. Van der Merwe. Nou Groblaar, oh, en dan die kantlyn wat wen. En dat gaan die einde wees van die eerste helfte. Muntekies tussen hierdie twee spanne. 12 punte teenoor 5. Baie rugby wat gespeel moet word.
Maar het hier in die einde spel wat so 'n bietjie uitgerafel het en ek dink die afrigters gaan definitief hard daaroor gesels. Doelpunte teenoor 5 Hoërskool Menlo Park wat voorloop, so 'n lekker tweede helfte wat op ons wag. Wel, ons sluit aan by Hamilton Wessels, hy gesels met een van die spelers. Topklas rugby hier by die Verseker Beker, die manne van Menlo Park wat nou voorloop met 12 punte teenoor 5. Nou 'n mannetjie wat baie gevaarlik is agter die skram en ook die loskram en seker maak hy sit sy agterlyn weg is Bernard van der Linde. Bernard, groot pak voorspelers van julle wat op die voorvoet is, maak dit jou lewe bietjie makliker daar agter? Ja nee, definitief, dit maak my lewe baie makliker. Ek dink dit ons moet nou tweede helft minder foute maak. Ons het baie unforced errors wat ons maak, maar ons dink as ons ophou sulke foute maak, sal ons baie beter doen in die tweede helft. Daar sê baie dankie vir jou tyd. Bernard, meld jouself daar by jou span aan. Soos hy noem, tweede helft moet hulle miskien 'n bietjie minder foute maak. Jy by die huis bly net waar jy is. Ons sien jou net na die breek. Dis wat heers hier by Hoërskool Menlo Park. Alles om voor te speel in die tweede helft, 12 punte teenoor 5. Jy kan nie sê een span gaan wen of die ander span gaan verloor. Ja, is nog baie rugby om te speel. Ja, ek het gesê hierdie tweede helft gaan baie beteken met die windjie wat in die agtergrond. Lekker diep wat daar afgeskop word. Hulle het nou hierdie wind in hulle blaaie. Dis die Hoërskool Nelspruit. Fase wat opgesit word deur Marcel Mombers. Hy het die oog gevang definitief in die eerste helft. Lekker vlak wat daar gehaard te word, kom hier die gaping, werk met die bene. Nou die verdediging wat vroeg getoets word hier in die tweede helft. Die jaagste man daar wat lekker gehaard loop, Divan Venter. Angie daar van Wessels daar aan die oorkant. Voor grond toe geboender, daar was Roan Oosthuizen. Voorin toe verloor. Och, ek het daar nie gesien nie. Maar nee, voorin toe verloor, daar so deur Niels Pruit. Goeie beweging. Deur Menlo Park. Hulle is lus om te hardloop hier vroeg in hierdie tweede helft, Johnny. En ek moet vir jou sê dat hulle in die regte gebied wil speel, maar hulle wil nie skop nie. Hulle wil hardloop. Wat 'n geleentheid vir Menlo Park om gevaarlike agterspelers van hulle los te laat. Ja, Nels spreek nou met die voordeel van die wind saam met hulle. Ek dink die speler soos Timmy Townsend gaan baie beteken hierdie tweede helft uit. Besit 'n goeie skot skoen en hy sal moet gras vind. Is daar die bal bietjie aangeslaan agtertoe sê die skeidsregter. Goeie loopie ingehaal vroeër Roan Oosthuizen en dan uiteindelik wat hy grond toe gebring word. Ja, van sy voete af. Van sy eie man se voete af. Nou boer hulle bietjie agter uit. Dis die kaptein Dewald Pienaar wat hom 'n paar goeie lopies daar ter stapel stuur. Hardloop in een van die manne vas. Daar is voordeel vir Hoofvat. Wat 'n duikslag hier. Bly lê. Van der Linde wat weer gaan skoonmaak, kry hom hier uit na Divan Venter Park. Goeie lopies hier vroeg netjie tweede. Nog steeds bly op sy voete. Alles nou diep in die kwartgebied nou. Nou die kaptein wat nog 'n loopie daar opstel, Dewald Pienaar. Hy's lekker bedrywig ook. Daar's hard met die manne gesels hier tydens rustyd. Ja, ek moet sê dis wat ek wil sien, Johnny, manne wat om die draaie kom met spoed en met vaart, die groot seuns. Los die hande. Sonnetjie wat nou lekker deurbreek is Menlo Park op die aanval. As hy daar oor die doellyn, die skeidsregter wat daar op sy fluitjie blaas. Nog 'n 3 vir die tuisspan. Dit lyk soos die Woelwater agste man wat daar op staan, Divan Venter. Net gaan kyk, ja, is Divan Venter. Dis ek is happy die kontak was klaar gemaak vir dit. Wat al die harde werk gedoen het vroeër en word beloon met 5 punte agter sy naam. Goeie werk deur hierdie voorspelers. Baie direk. Regheid gehardloop. Keier agter die wit lyn. Dis die skramskakel op so die onderkaptein Bernard van Linde wat gaan aan lê pale toe. Tref. Wow, en hy tref die paal. Dit is jammer. Ja, dit is belangrike punte daai, maar hulle het eerste bloed geryk hier in die tweede helfte. Die Hoërskool Menlo Park met 17 punte teenoor 5. En daai beweging wat basies uit hulle eie helfte uit begin het, is nou die Hoërskool Menlo Park. Nelspruit wat vinnig spel begin. Ja, oh, fantastiese vat daar daarso deur daai lang man. Was, ja. So verrassingsafskop deur Hoërskool Nelspruit.
Weer word aan die hart op gegaan hier, die voorspelers wat die mannen lekker bezig hou, dus weer die flank, Marcel Mombers. Nou die loskakel, Keenan Wissels, hy sien een gaping. Prachtige skop. Baie mooi geskop. Townsend. Man met die nummer 23 op die rug, Kolani Mazibuko nou ook op die veld, as hy skop hier voor is, word self achterna gesit as Keenan Wissels moet kom red hier achter vir sy span. Ja, die bal wat glad nie ver gaan nie. En een goeie druk toegepas dier Nelspruit. Bal goed nagejaag. En geleent het vir hulle om druk op Menlo Park te plaas. As jy kyk is vroeg in die tweede helft, so hulle sal nou moet gaan kuier achter die pal of selfs net punte kry om in hierdie wedstrijd te bly. Staan die spyker op die kop, hulle is die span wat volgende moedpunte aanteken. Jason Cornelius, hy het so goed die eerste helft ingegooi en nou is daar al weggebreek. Hierdie losvoorspeler van baie goed combineer, ook de Klerk wat aan besit gestel word. Soek een vinnige bal, precies wat hulle kry, Keenan Wissels. Oh, prachtig. Vinnige besit en dis precies wat hulle doen hierdie buitencenter. Nou is die man aan die oorkant en soek op Aloy. Nog steeds Aloy! Eindelijk uit. Ja, baie, baie interessant. Amper het hy die nieuwe record op die hoërskole verspring gemaakt also. In die sand beland. Maar nee, ek moet sê, Johnny, dit lyk soos 'n nuwe span. Die tweede helft, hulle gee die bal lig, maar die voorspelers wat regtig harde werk doen en die agterspelers wat wil bal jaar. Soos kyk hoe hy die man aan die buitekant wil klop. Ja, verspring loopies daar. Is daai bal reg uit in? Nee. Ja, dit is ook die keuse van die kaptein, wil hy lijnstaan of een skram he, en as hierdie wind so waai, Johnny, dis nie baie wijs om een lijnstaan te kies nie, maar die manne wat ook goed doen in die skrams, so kyk ook daarna statistieke van die lijnstaane, ja, Menlo, wat 3 verloor het, en Nelspruit 2, en dit is kommerwekkend as jy vir alles hier op die aanval is, Johnny. Bly nie ek daai kant terug. Die man het lus verspeel in die tweede helft, Keenan Wissels prachtige aangeef binnenkant toe na en soek op Aloy toe. Een van die mannen wat lee daar net so buiten beeld van hoërskool Nelspruit. Maar as die mannen van Menlo Park, hulle slaan nou lekker die kitaar, hulle speel die rechte note. Voorspeler wat daar probeer ombars daar is Marcel Mombers, maar daar is die deerkomkans vir hom nie. Nou word daar verder gebreek door Jakob Brits. Net kom van die doel wat hy plat getrek word. Niks daarmee fout, hier sê die skeidsrechter. Daar is mannen oor aan die oorkant. Keenan Wissels, lang oorslaan aangee, Nsuku Baloy, dis 5 punte. Nsuku Baloy, gaan kuier hy achter die witlijn, uitstekende aangee, hier die loskakel, Wissels, prachtwerk, kyk net die seen, hy is vol lewe, prachtig om te sien. Kyk net die harde werk wat gedoen is hier voorspelers, en hier die aangee wat fantastisch uitgevoer is dier Wissels, lang aangee, een piekie werk gehad om te doen. Wat die speler in die buitenkant aan. Beloy, fantastische sy-stap. Kijk daar, die mannen wat baie, baie opgewonnen en blij is van mekaar. Oh, Nase. Ja, sê net dankie. Hey, het lyk soos die karate-kiet van ouds. Hallo, sensei. Weet nie waarvan praat nie. Maar ja, nee, dit is skop wat moet gevolg. 22-5 in die guns van Menlo. Maar dis een span wat hier uitgehardloop gekom het in die tweede helft. Seker uit sy pad uit. Jo, wat een skop, maar ongelukkig net die richting nie daar. Daar nie. En die wind wat ook een rol speelde als wat Johnny. Wat spel begin, die bal wat laat spring word. Voordeel hier vir Nelspruit, Brown de Villiers van daar ene so uitgepluk. Is geleentheid vir hulle van de Merwe. Voor, aangee. Dis jammer Johnny, hulle kom nie. Die gebied van Menlo en so doen hy sê, geen dit weg en sê, ok, dis jylle beerskram, jylle weer. Dis jammer om te sien. Lut,
Laat hulle gaan jou bloed eens van my skoon maak. Skeidsrechter vra mag geskoon jou bloed. Ja, die hanteerfoute. Menlo wat 4 hanteerfoute afstaan en 3 Nelspruit se guns. Vier het gou af. Ek dink is net droop bloed, ag nat bloed. Droop nat bloed wat afgeveem word. Strafskoppe afgestaan. 11. Menlo Park en 4 Nelspruit. Johnny, dis in die telling kijk, wat dit ons gaan. Wys nie. Kijk. Ja, die skrams geen vastkoppe vandag nie. 5 skrams gewen in Menlo Park en slechts 3 Nelspruit guns. Yes. Crouch. Bind. Sit. Johnny, wie staan vir jou uit in hierdie wedstrijd so ver? Dis 'n paar spelers aan die kant van Hoërskool Menlo Park. Mombers definitief, as ons weer kyk hier terug na die spel, gaan nou nie jou vraag verder beantwoord. Hierdie nommer 8 ook, die van Venter het die oog gevang, skrimskakel natuurlijk Bernard van der Linde. En dan hierdie man wat nou die bal skof, Kenan Wessels het een paar goeie dinge vermag en gedoen. Devenel onder daar die bal, krim hier binnenkant toe na Kolani Mazibuko. Kijk, los wit! Sal die bal goed beskikbaar, Mazibuko. Van een Merwe, daar is 14 kans hier vir Jason Cornelius nie. Voordeel vir die span van Hoërskool Nelspruit. So lang boog aan gee, lyk soos Vermeulen wat daar... Los nou, los! Skester is sê wat los. Voordeel van Nelspruit, onkant aan die kant van Menlo Park. Ja, is besluitnemingstyd, Johnny. Gaan hulle palen, maar ek dink hulle sal moet die kantlijn opsoek. Nummer 1. Telling wat een bietjie ver buiten hulle bereik is. Ja, dis Townsend wat die kantlijn opsoek. Het ook suksesvol slag. Ja, dis waar Nelspruit wil wees. Hulle moet volgende punte aanteken om nog verdere seggenskap in hierdie wedstrijd te hê. Ja, waar jy gestaan het is jy reg. Hy mag koop. Cornelius, hy het baie goed ingegooi in die eerste helft. Tweede helft is iets wat gesukkel. Hy sal moet aanpas by die wind en die windrigting ook. Agter waar daar die bal gegooi word, mooi gerang deur Van der Merwe. Nou word daar iemand neergelê. Bram de Villiers. Hy duik oor vir 'n 3. Ag, fantastiese beweging. Hulle het hom week in week uit geoefen. En as die afrigters wat baie bly gewees daar. Bram de Villiers, fantastiese loopie. Jy gaan nie daai man sommer keer nie, Johnny, as hy met vaart en spoed om die draai kom. Stekende lynstaanwerk daar deur die hakker. Jason Cornelius. Kyk net daai loopie. Sop uit my pad uit. Ek wil 'n 3 druk. Baie goeie werk. Maak dinge baie interessant in hierdie kragmeting. Lyk soos 'n Townsend wat gaan aanlê pale toe. Demi Townsend het nog met beide sy skoppe verbrou na die pale. Tref hom goed. Ja. Vlaas omhoog. 2 punte bygetel. 22 punte teenoor 12. 10 punte in hierdie wedstryd. Ja, pragt loopie daar so. Goeie hangskop daar so deur Menlo Park. Ja, baie goed gedoen deur Devenel ook onder daardie hoë bel. Vir Jakkels draai, wat Van der Merwe daar maak, stel sy achterlijn baie goed in besit, is die eindste Townsend wat nog een fase opstel. Probeer daar die bal afneem weer, Van der Merwe is lekker woelig hier in die tweede helft, goeie verdediging daar, om die enkels beet gekry. Onderkant deur Menlo Park. By die center wat om kans spel, voerde daar, Irving van Sail. Die bal word uitgejaag. Geleentheid weer 'n goeie uitgeoefende beweging uit te voer. Agter word daar die bal gegooi. Besit wat afgestaan word in die proses. Nou, man by die nummer 2 op die rug is ook die kaptein Dewald Pienaar wat sake by mekaar maak.
Kienen Wissels, hierdie man. Nsuku Baloyi, prachtig weer. Oh, hij staat hey, die man is van goal. Van de Blinde. Sjoh. Dekko Loswaard, Loswaard. Wat is dat? Hartloop daar door Bernard van der Merwe. Nou moet hulle alles los, maar die bal nog steeds aan die kant hier van Hoërskool Menlo Park. Hier dan nog een fase van stapel stier. Komt tot binnen die kwartgebied wat hulle nou vorder. Strafskop van Nelspruit. Wat het Menlo Park daar aangevang? First arriving. Joh, Johnny. Jong man also van der Linde. Bernard van der Linde wat... paar mannen net uit die pad uit geveeg het en ek moet sê, dis asof hy net vir hom gesê het, die bus is vol, die bus is vol. Oh, hy probeer onder daar die bal in, kom kry net die regie, maar is een goeie skop. Ons kyk gedaan na die loopie weer van die jongman van der Linde. Die bus is vol, nummer 1. En klim uit my bus uit, ja, prachtige loopie. En, maar ja, nie goed gedoen als ook door Nelspruit om die bal terug te wen. Selfe plek waar die vorige lijnstaan plaas gevind het, gaan hulle hierdie keer beter rekenskap van hulle self gee. Dupré wat gerank het vir die bal, Luan Dupré. Uit! Nou moet hulle uit, kom sê die skeidsregter, kyk nie te werk met die bene, die voorspelers wat nou beweeg. Nog steeds die manne van Nelspruit wat vorder. Tot binnen die kwartgebied waar hier die spulletje jullie zelf nou bevind. Rehandre van der Merwe, hy sê vir sy manne, doen jullie ding. Ik sta hier achter, ik wacht voor hem. Nog steeds beweeg hulle voor en toe, die bezoekers. Oordeel van Hoërskool Nelspruit. Ja, hulle moet gaan daar so, Johnny. Zo, van die kant af, ja, is 100% reg. Advantage, side entry, nummer 1. Hoor die achterlijn Townsend. Bal moet nou gaan. Word, ja, en die Fourie, stel die bal beskikbaar nou. De handen moet gelos word, sê die skeidsregter. Bietjie achter toe, maar dan gaan terugkom vir die strafskop. Moet sê die voorspeler wat baie hard gewerk het daarso. Sal die bal moet vinnig tik of net kantlijn toe jag. Nummer 1. Wie sê wat, ja, ek dink hulle gaan definitief kantlijn toe gaan. Hulle het 'n baie goeie rolmaal beweging wat hulle aan gewerk het. Of hulle kan weer daai beweging doen wat die groot man daarso. Bram de Villiers omkom. Kyk net hoe goed doen hierdie voorspelers. Soos jy sê, om 'n spreekwoordelike kombers oor hulle gooi. Voor word al gegooi, so verrassingsbeweging, net so buite beeld nou. Ai, ai, ai. Baie gelukkig, Nelspruit daar so. Is, beweging wat die afgekom het. Maar is nog steeds hulle ingooi. Skram so 5 meter van die doellijn van Menlo Park. Sal hulle hier so achter die paal kan keier Johnny en oorskop. Dan het ons 'n interessante wedstrijd in handen. Spelers sê, Sakkie, ek wil jou voel. Teken hulle moet hard werk in die skrams. Baie naal by die doeling. Hoërskool Nelspruit, nou op die aanval Townsend. Kan nie daar die bal beheer nie. Nou stel hulle self onder baie groot druk. Anton van Eyck wat sake moet kom beredder vir sy span hier achter die bal wat losspat. Op die losbal is Hoërskool Menlo Park. Kans verloren vir Nelspruit. En is Kienen Wissels wat die veiligheid van die kantlijn opsoek. Ja, Kienen Wissels baie goed doen daar so. Ek moet sê, Nelspruit het geleentheid gehad het, maar die bal wat nie ter hand gegaan het nie. Kijk ook daar die hoekeer bal. Joch, 6 van Menlo Park en 5 van Nelspruit, baie gelijk. Kijk hier so, wat gaan hulle maak nou? Ver links denk ek wat goed was. Praat ek te vinnig. Ja, baie swakker. Boy, hierdie man het ook die oog gevang. Die kaptein Dewald Pienaar. Voor die loswit, loswit. Geleentheid ook daarmee heen vir die thuisspan. Probeer oor die daar die losbal drijf. Kind voordeel nie voor hem te verloor. Johnny, geleentheid wat daar is aan beide kante, maar hulle rond net nie af nie. 50-50 aangee. Dus kyk daar is die bal wat verloren gaan. Pienaar wat baie goeie loopie daar so, het hy stamp af en ongelukkig slot daar so nummer 4
Die aan de klek, wat net die aan die bal kon vastlou nie. Crouch. Bind. Sit. Oh, weggebreek die eerste man voor hier, het die bal verloor. Stel die voorheen voor die nog van Zwartal. Besit vir Menlo Park. Los nou. Het is soveelste keer als Van der Linde om daar wil uit te. Skoppie van Van der Linde en Soeko wat om achternaas op Baloy. Baloy het die genoeg spoed. Dinge wat achter gered word nou door. Lyk soos Kolani Mazibuko. Hy tackle 9. Wat? Neerslag daar. Het die optie. Laat tackle daar waar die bal uit is. Kijk eens zo. Ja, dat is een laat vat. Waar die bal lijn krijgt. En ja, Niels Breit wat baie geleenthede het, Johnny. Hulle gebruik het nie genoeg nie. Kijk, die strafskoppe afgestaan. 16 Menlo Park de 4 altijd. Dit is 8 zwart, sap. Ik kan het amper nie glo nie. 8. Ja, dit is nogal bietjie aan die skokkende kant. Mazibuko, die Sake Komberedder, Kolani Mazibuko. Hoor vat hem aan die grond. Behoorlik, ek sê vir jou. Goeie, hoor vat. Hy wat weer rank, Luan de Preer. Hier werk het hy vrug in die lijn staan. Nou wil hy weer met die voorspelers. Jy kan speel, jy is recht in die middel geweest. Recht in die middel, sê die skeksrechts. Hy is recht in die middel. Nou, hy die oog gevang, definitief, Diwan Venter. Nou Nel spruit op die aanval, skoppie voor en toe, word achterna gesit, is die kantlijn wat ongelukkig gaan wen. Ja, en hier kyk die spelers wat mekaar nog voel. Dus kyk daar so. Tier die lekker bal, man. Stewel Pienaar. Wat die bal moet ingooi. Hy roep sy manne nader. Het is ook so, kyk na die statistieke van die lijn staan. 15 ingegooi en 7 in die park. En jy kan sien daar Nels Breit wat 4 van hulle eie balle verloor het en Menlo Park 3. So dit wys jou, Johnny, daar is nog baie werk wat gedoen moet word in die vaste facette vir al die lijn staan werk. Bal wat voorgegooi is, sekerlik kry daai besit van die lyn staan af, dis Menlo Park, voorspelers van Nelspruit, hier wat terugdryf, definitief Tebel Pienaar, ook die oog van Wessels, oh, so bijna onderskep, nou hier geleentheid, vir die manne van Oorskool Menlo Park, Enrique Steffen, baie min van hom gesien hier heel achter, maar hy lyk gevaarlik, die tye wat hy kom aansluit, oh, vast in een van die manne, dis een strafskop. Oh, hier kom het nou. Hier kom het nou. Dit kan nou uitkom. Ja, nee, dit word Uno gespeeld, dan gaan jy plus 4 vir jou. Die geelkaart is uit. Dit is jammer, is nie altyd lekker om te sien nie, maar ja, die speler, nie die wet gevolg het nie. Die reelboek wat sê, jy kan nie haar bal afklap nie. Tom van Eyck wat sy kant hier na die stoelkie toe maak. Ja, as hy weer terugkom, dan kan hy net 3 minuut kom speel as ek die team beset nie. Ja, 3 minuut kan baie wees. Maar ja, ek moet sê, nie moet Park wat hierdie nou moet gebruik in hulle guns. Oh, wie is swak ingooi. Baie skeef. Oh. Johnny, dit het ons al een paar keer gesien vandag. Ja, as weer die wind waai, maar het dit so'n groot invloed, Johnny? Kijk, kom eens, kijk van net van die merk af. Ja, jy moet maar aanpas by jou omstandighede. Vooral as jy die thuisspan ook wees. Ek moet sê, die africhters, dit het ook baie te doen met die africhtspel. Weet, in die week kan jy oefen om, as het moeilik gaan, gooi voor, maak het 2 of 3 man lijn staan. Jy het nie nodig om allemaal in die lijn te heen nie. Maak het baie moeilik om die bal terug te wen en dan Kruis. Sodoende bou jy jou bal besit. Bind. Sit. Ons op bijna vastkop wat gehak is. Hier die 45 graden sal alles moet oordoen. Tijd aanloop. Zelfde bal. Zelfde span waar die bal kan ingooi. Ja, goed sê Johnny, ek dink nie die
Loskakel Townsend die die wind genoeg gebruik hier in die tweede helft nie. Crouch. So, kijk wat hier gebeur. Bind. Sit. Van de Merwe. Nou, dit speel wat in mekaar instort. Skeisetter sê die bal is al reeds daar achter kan voorspeel. Townsend, hy sien 'n groot gaping achter, gee werk vir Steffen. Goeie positionele spel deur Henrik Steffen, die heel achter. So downstappie, so darte loopie. Eindelijk word hy grond toe gebring, maar die bal wat afgeneem word en dan spat hy vorentoe. Dit sê Johnny, die laaste 5 minute is maar 'n bietjie slordig geweest. Maar kom ons kyk 'n bietjie na hierdie toeskouers. Ek dink dit is 'n Hakker wat lê. Skoliere wat sing op en af spring. Maar hulle is baie rustig die laaste tydjie. Menlo Park wat voorloop met 10 punte. Dit dan of nou Stefan baie werk gedoen het van agteraf. Jy wil dis my amper. Het 'n option skram of die lyn staan. Nee, maar van skram. Skram lyn staan. Ja, kaptein sê kom skram. Hierdie wind baie te veel. Kom ons gaan. Dis half my die patroon wat weer herhaal soos in die eerste helft te laat in die eerste helft. Dan ook 'n bietjie begin uitrafel het. Nou ook hier in die laat in die tweede helfte. Lyk as my manne so 'n bietjie konsentrasie verloor. Daar die hanteer foute wat aan beide kante hoog is. Bye. Sit. That's great. Man. Van der Linde kring daar die bal goed in die lyn gesny deur Oosthuizen. Maak Sakker reg uit daar vir sy span net buite die kwartgebied wat hy plat getrek word. Oh, van der Linde, oh, pragtige loopie. Nou wissel strap af binnekant toe. Nee. Goed word hy dopgehou. Rigting verandering van der Linde, hy oorweeg het dan voor hy tog uit. Fire room, hulle steek voet wyd, hulle voet wyd, fire room. Bly daar. Terug. Steeds Menlo Park op die aanval. Die bal wat voorgehou word. Los. Sy ja, punte aanteken, dink ek is dit nie so verby van Nelspruit. So, bietjie minder as 10 minute wat oorbly in hierdie kragmeting. Steeds Menlo Park fase na fase wat hulle afdwing. Verdediging wat tot die uiterste beproef word. Nou wissels aan by binnenkant toe. Uitstekend. Gaan hy deurgaan. Dit lyk so. Ja. Niemand anders nie as Roan Oosthuizen. Wat 'n drie. Roan Oosthuizen wat 'n pragloopie daar uitgevoer het. Nog die hele tweede helft neig hy om 3 te druk en ja, hier is sy eerste ene. Roan Oosthuizen, uitstekende werk en 'n groot sterk jong man. Dit is hoe 'n binnensenter moet hardloop. Lekker reguit. En met aggressiwiteit. 'N goeie lyn binnelyn van die Loskakel wissels. Kyk net die vaart. Sop voor my, ek wil dit doen. Pragtig gedoen. Ja, jy het nog gepraat, dit kan dalk nie eens verby wees vir Nelspruit Johnny. Dis 27 punte teenoor 12 in die skop wat nog moet kom. Ja, ek wil so ver geneer te sê dit is Bernard van der Linde. Hy kon 'n bietjie beter palle toe gekorrel het vandag. 4 skoppe gemis na die palle. Ja, nee, dit was nie die moeilikste skoppe gewees nie, Johnny. Leon Paul toe. Dis die bal goed. Ja, is in die middel deur. 2 punte bygevoeg. 29 punte teenoor 12 die guns van Menlo Park. Is die koel deur die kerk, Johnny? Ek sal sê ja. Dankie vir daai kort antwoord Johnny. Kort en kragtig. Kyk net daai dinge wat nou nie lekker loop nou van Nelspruit nie. Na die afskop. Ja, die skop was ook maar kort geweest. Skram. Ja, Dewald. Keuse wat gegee word. Skram. Dit Dewald Pinaar, hy gaan die skram verkies. Ja, wat lekker is Johnny op die plek van die veld het jy twee kante om na aan te val. Skram wat reg in die middel is. Jy kan jou agterspelers kan nou 'n bietjie bal jaar. Kom on. Nog. Ja, die sonnetjie wat ook gebrand het vandag, Hamilton Wessels wat so 3 jaar ouer lyk. Man het gebrand. Marianne, die wolke wat nou weer deur kom, windjie waai. Was nou geleentheid vir Menlo Park om aan te val.
Dat is precies wat we ook nu doen. Wissel, skop die voor en toe vast in een van die mannen. Dan spat hij los. Kom weer uit voor Oorschool Menlo Park. Steffen wat daar nog een fase probeer opstellen. Heel achter. Blij, terug, terug. Voor hem voorbij. Ook je oog opvang met is Mombers, Marcel Mombers. Ja, goed gedaan. Kaptein, hij stelt nog een fase op. Hij is groot en hij is sterk. Kijk nu te werken met die benen. Hoeveel mannen hou hij daar bezig? Het ook je oog gevangen vandaag, Johnny? Definitief, die wel. Hier die man heeft uitstekend gespeeld, Divan Vinter. Leenheid, Leenheid. Kaptein, wat een man afstand. Oh. Kaptein, hij gaat oordek. Dat is 5 punten. Dewald Pienaar, jouw doering zal hulle sê. Die krachtkas, Dewald Pienaar. Hij stekende werk hier in die jongman. Hij lei met voorbeeld. Hou van jou beskrywing wat jy sê van krachtkas, precies wat hy is. Gee wees sy harkie uit daarna sy geliefste. Sê gou weer. Pracht loopie deur die jongman. Ach, dat was prachtige werk daar so deur die kaptein. Hy lei met voorbeeld Johnny 2-3, dis sy tweede 3 wat hy oorduik. En sy lijnstandwerk was goed gewees. Behalwe 1 of 2 verloor. Maar nee, ons gaan terug naar die skopper hier so. Dis die skramskakel. Bernard van der Linde. Hy lê aan. Wat kan hier gebeur, Johnny? Hy tref hom. Oh nee, hy sê ah. Oh nee, die vijtje. Op die wind om teruggebring. Oh, gelukkig nie genoeg gewaai nie. Dat is 4,5 minuten wat oorblij. Dus Hoërskool Menlo Park wat definitief hier een gaan win. En die van die wat jy vroeger gesien as weer kyk dit na hierdie 3. Die kaptein van hierdie span het rarig kookwater. Hy het met voorbeeld gelei, van vooraf gelei, fenomenale wedstrijd gehad. Use it once, moving backwards. Gebruik het nou. Ja, dit is Nelspruit wat die bal kan invoer. Kan hulle dalk net so nog so een keer achter die witlijn gaan keier. Net om die moraal een bietjie op te tel. Want ek dink dit is nou verby, Johnny. Hier is ons plaas. Kijk, ik hoor jou nie bietjie terug, jy is nou voor hulle. Sy, dankie. Hier is ons plaas. Ons broer met een nostus. Couch. Bind. Sit. Sterst van hier Menlo Park. Maak goed recht van de Merwe, die skrimskakel. Recht door die middel is 5. Recht door die middel is nummer 7, Marcel Mombers. Ook een goede wedstrijd van hem. Fenomenale wedstrijd. Voor die offside, nummer 10. Nummer 22 ook nog op die veld, Nolan Pienaar. En dan zit hier die man. Msuku Baloy. Baloy. Nog steeds Baloy, nog steeds Baloy. Baloy, zo lang als hij daar deur. Heel achter Steffen wat Komaankie bij zit. Kijk, tackle los, Swart. Nou moet hulle los, sê die scheidsrechter. Advantage offside. Onkant, voordeel voor Menlo Park. Kijk, los hom nou, nee, nee. Moet los, sê die scheidsrechter. Speel die voordeel nog. Laste man, Winter. Al wat ons sien is die wit trui, Johnny. Ja, nou hier is zo'n wit golf hier. Voordeel. Achterlijn af is het Oosthuizen. Ja, hier komt punten, hier komt punten. Niemand anders nie als Franco Conradi. Ach, fantastische werk. Die harde werk is gedoen door die voorspelers. Zoals we zien, die africhters is baie blij. Hard gewerkt daar in die week. Maar ja, nee, Franco Conradi, wat gaan keier het achter die palen. Ja, dit is voorbij. Menlo Park, wat fantastische loopjes het. Ik moet zeggen, kijk naar die voorspelers. En dan kijken we naar jullie prachtige aangeen. Die spasie is wijd. En nog een 3 gedrukt daar zo. Oh ja, moet pas op dat hij niet op die man gaat dek. Na die man heeft 3 gedrukt het niet. Je kan zo makkelijk gestraft worden. Achterna ook. Ken je die liekie? Dis voorbij. En nou zit ek en jy.
Nee, nee, sing hem voor ons, Johnny. Ek moet jy goeie oor nie. Jy sal moet vir my dinkie gee daar. Ja, is hierdie man gepraat daarvan, is hierdie man sy skopskoen vandag saamgebring en kon die telling nog erger gelyk het hoor. Ja, hulle kon hulle kolf gelig het, die spreekwoordige 50. Is een minuut en half wat oorblij in hierdie wedstrijd. Nog een poging waarmee hy misluk, is nou 39 punte teenoor 12. Laaste minuut van hierdie wedstrijd wat gaan aanbreek. Vinnig inskop. Tansen doen dit ook. Suku Baloy onder die bal. Kry vir Steffen. Kijk, stop wit, allemaal val terug. Gaan net, wees nie. Kijk, speel. En daar die bal is die skrimskakel. Riandre van de Merwe, hulle boer so'n bietjie achter. Dat Tansen probeer recht maak. Timmy Tansen. Van de Merwe, aan die oorkant toe. Kan toe word gespeel na Henko van de Merwe, die kaptein van Oorskool Nelspruit. Is net verlore aansien, dis al wat hulle hier kan wen, Devin Nel. Aansie die deur kom kans vir hom nie. AJ Jacobs ook nou op die veld. Goeie momentum daar aan Nelspruit kan. Strafskop vir Nelspruit. Nelspruit het nie kees en nie, sal hierdie bal lig moet gee of kantlijn skop en een rolmaal beweging aan die gang sit. Daar word vinnig getik daar so. 10 meter was fijn, tekker weg, tekker weg! Steen Kotse, voor Oorskool Nelspruit. Jan van Merwe moet hierdie ook vinnig sal tik. Nummer 3, daar so, daar. Nummer 3 vinniger wegrol. Eind skop. Dat was die laaste actie van hierdie wedstrijd. Amtelike speeltijd, die is iets van die verlede. Ok, let's go. Sluit nie om tyd, skop of tik? Lyk my hulle gaan die kantlijn opsoek. Ja, wees ek kies he. Ja, dit is die laaste beweging vir hierdie wedstrijd. En moet sê, hier is baie spelers wat baie goeie loopies gehad het en goed vertoon het. Slag het gauw vir hom. En ek moet sê, daar het een paar spelers ons oog gevind al so. En weet jy, kan noem, ons noem maar net een paar. Johnny, wat sal jy sê, die skakel van die linie het ook goed gedoen. Dan ook die flank Mombers, Marcel Mombers en die achtste man, Divan Venter. Hy is jou achter, is jou achter! Ja, hy het nie naam op die Mombers, Venter. Bal wat afgeneem word, al wat hulle moet doen is om hier die bal uit te skop. Dis Hoërskool Menlo Park, maar my man van die wedstrijd is definitief die kaptein Dewald Pienaar. Nee, los op. Ja, Dewald Pienaar wat van die veld af is, ons nou skoot van hom kry. Daar is hy, bal wat uitgeskop word, dit is die einde van die wedstrijd, daar is ons man van die wedstrijd. En Hoërskool Menlo Park wat gemakkelijk wen met 39 punte teenoor 12. Ja, uitstekende werk daar so. Dewald Pienaar kan baie trots wees op sy spelers, kaptein wat ook met voorbeeld gelei het. Telling wat ook 39 punte teenoor 12 in die guns van Hoërskool Menlo Park.